hoe het ons in die buitelug betrokke geraak? Ek dink dit is 'n bietjie van 'n familieding. Saam met die ouers gekamp en toe later self gekamp, tentjie begin kamp. En die gevoel van die buitelewe, dis net lekker om al buite te wees, kamp en die natuur te geniet. Ons het 3 seuns en ek dink wat vir ons lekker is, is om die kinders uit te vat in die natuur, om die natuur te ervaar. So dit is vir ons baie lekker en natuurlik kan die kinders speel en die buitelewe geniet. Ons het na baie trailers gekyk, ons het rond gekyk, al die bekende name wat daar is en ja, toe het ons op YouTube Bushwakka raak gesien. Ons was nogals beïndruk wat ons gesien het en toe het ons, daar was 'n open dag en ons het toe na die open dag gegaan en ons was baie welkom daar, of verwelkom deur Bushwakka team. Ons was beïndruk met wat ons gesien het, daar het prakties gelyk en ja, dit het ons oorweeg om om vir ons se Bushwakka aan te skaf. So nou gaan ons sien vorentoe en ons sal dit nou wil beleef en geniet. Ek en Gerhard het al twee Sandiano Evolution 2 gekies. Ons het na baie waans gekyk. Ons dink wat vir ons uitgestaan het was die boukwaliteit van wat ons gesien het. Ons het 'n bietjie navorsing maar gedoen, baie opgelees en as jy lees van die probleme wat mense met die ander make ervaar, dan was die kwaliteit van die bouwerk het vir ons uitgestaan. En natuurlik kyk ons vir die langtermyn na die wa wat ons hier gekoop het. Ons wil hiermee kamp tot op ons ou dag en ons is nie van plan om weer te verander nie. As ek net moet praat oor die ervaring wat ons ondervind het en selfs ek ondervind het met Bushwakka team en van die dag af soos ek op vorige geleentheid gesê het by die open dag, het ons baie goed ontvang en baie mooi verduidelik en ons uiteindelik oortuig om die waar te neem, die boswa te neem. En tot op die ontvangs van die boswa het ons terdee geniet vir die manier hoe het aan ons verduidelik was. Elke dingetjie op die boswa was aan ons uitgewys. Hulle het selfs gesê dat as ons nou hier gaan vertrek, dan gaan die aan die voertuig gehaak word, dit gaan ook nog vir ons gewys word. En ek was regtig beïndruk met alles wat aan ons verduidelik was en die manier wat dit gedoen was. En ek moet sê die span van Bushwakka is regtig professioneel van dag 1 af en behulpsaam reg deur die proses met die eerste betalings en die bouproses was anders verduidelik en opgevolg en ja, regtig 'n baie goeie experience geweest. Ons het die waans gekoop en hulle nommers is 112 en 113. Ek en my broer saam en met ons vrouens. En ons gaan definitief 'n advertensie wees vir Bushwakka en ons gaan definitief dit aanbeveel. Ek sal dit aanbeveel aan mense daar buitekant. Die hele ervaring, die alles soos ons al voorheen ook gesê het. So ja, ons gaan 'n advertensie wees vir Bushwakka en dit regtig aanbeveel. Ons is beïndruk. Ons persoonlike ervaring met die Bushwakka span was van die begin af baie lekker gewees. Hulle het ons laat tuis voel. Ons het maar meestal met Jasper wat die eienaar van Bushwakka is gewerk. En dan natuurlik ook met Jaco wat die produksiebestuurder is gedurende die bou van die waans en dit was altyd 'n baie aangename ervaring om met hulle te werk en ons sien uit na die pad saam met hulle om deel van die Bushwakka familie te wees.